Is jy al so gejaag of het jy al so gehardloop toe jy jonk was of dalk onlangs, dat jy so uitasem is, dat jou binneste brand van moegheid en so. Jy weet, dit is nie 'n lekker gevoel nie, want dit is 'n teken van ontfriksheid en is 'n teken van dat jy jouself, jou liggaam oorys het. Maar die lewe is ook so. Ons voel dit dalk nie fisies soos wanneer ons fisies hardloop of iets doen wat ons uit asem is of ons binneste brand nie. Maar die vandagse lewe verg dat ons al hoe vinniger en vinniger moet hardloop om iewers te kom. Want die gejaagdheid van die lewe vereis het so groot eise wat dit op ons stel, dat ons net vinniger en vinniger moet aangaan om by te kan hou. En dan, denkbeeldig, brand ons bors. Ons is uit asem, ons kan nie meer nie. Want die eise van die lewe verg al hoe lange ure, al hoe lange werk, ure in werk wat gesit moet word, wat 'n alledaagse gewoonte word. Ons dagboeke is oorvol, want en selfs ons naweke raak al hoe besiger en die van ons kinders ook, want dit is al hoe meer eise van sport en nog meer werk en deadlines wat gehaal moet word. En dan moet daar oor naweke gewerk word en alles moet net inpas. En so raak ons net moeg. Alhoewel ons ryk is aan materiële dinge, is ons arm aan tyd. Dit is half asof die tyd net nie meer daar is, en dit het ek, dis die rede hoekom ek vandag hierdie boodskap met jou wil deel, want ek het tot 'n skok gekom, dat ons al op die vooraanstaand van die vierde maand in die nuwe jaar, en die tyd het net so vinnig verby gegaan. Gejaagdheid is die probleem dat dit ons stoop van ons verhouding met God. Want daar's niks verkeerd om produktief te wees nie. Maar wanneer dit stoop van al my kwaliteit tyd, van die dinge wat saak maak, soos my verhouding met God, is dit 'n probleem. En mense is of te besig of te moeg om kwaliteit tyd met God te spandeer. Want daar is net nie meer die twee van dinge nie. Maar jy weet, God het vir ons ritmes gegee van werk en rus. En dit is so belangrik dat dit in die skepping ingebou is. Hy self, God homself, het 6 dae gewerk en die 7de dag het hy gerus. Jesus het ten spyte van 'n besige aardse roeping tyd gemaak om in stilte afgesonder te word en alleen in gebed tyd saam met sy Vader te spandeer. Hierdie kosbare tyd het hom versterk en toegerus om sy reddingsver te kon voortgaan. As hy dit nie gedoen het, was hy net soos ons, want hy was soveel wat hy God was, is hy soveel mens gewees, was hy net soveel onderwerp aan moegheid, en het hy dalk nie so effektief sy werk kon voorsit soos wat hy wou nie. Al was Jesus besig, was hy nooit gejaag nie. Dit is 'n belangrike punt. En ons is so geneig om gejaag te wees in hierdie lewe. Van die een ding na die ander ding, van die ander ding na die een ding. En so gaan ons aan. En ons is in hierdie wiel wat ons die hele tyd om en om gaan van gejaagdheid. Wat ons net moeg raak. En ons kom nie tot 'n punt waar ons tot rus kan kom om herstel en nuwe krag te kan bou nie. Inteendeel, Jesus het geweet dat sy tyd op aarde beperk was. Maar nog steeds het hy van dorp tot dorp gestap. Hy het nie op 'n spesiale manier vinniger daar gekom of so nie. Nee, hy het gestap so toe. En hy het hierdie tyd gebruik om effektiewe werk vir God se koninkryk te doen. En so moet ons ook leer om op te sekere tye te stap
sekere tye tot rust te kom, sodat ons meer effektief van Godse koninkryk kan wees. Wanneer ek gejaagdheid uit my lewe elimineer en besige tydperke met rus en sy teenwoordigheid balanseer, kan ek weer fisies en geestelik asem skep. Dis hoekom my begin tema is uitasem. Want ons is so uitasem as gevolg van die eise van die lewe, dat ons weer op 'n plek moet kom, waar ons geestelik en fisies asem skep. Waar ons weer net weer kan herstel van dit wat ons verloor het, of dit wat ons seer gemaak het. En ek wil vandag vir jou uitnooi, in jou besige skedule, dat jy weer die balans sal vind, om weer by God uit te kom. Want dit is punt nommer 1, want gejaagdheid vat ons weg van dit wat God vir ons belangrik ag. Gejaagdheid maak dat ons weer, dat ons die kwaliteit van wie ons is, wie ons as mens is, verloor. En ons verloor ons productiviteit om ons doele te bereik. Want ons is so gejaag om aan die eise van die lewe te voldoen, dat ons geen waarde, geen nut het om effektief in Godse koninkryk te wees nie. Ek wil vandag jou nooi, uitnooi, met hierdie teksvers. En hierdie teksvers sê die volgende, in Markus 6 vers 31. Dis Jesus wat hier praat. Hy sê toe vir hulle, kom julle alleen saam na 'n stil plek toe en rus 'n bietjie. Hulle het met 'n skuit na 'n stil plek toe vertrek waar hulle alleen kon wees. En Jesus kom en hy sê vandag vir jou en vir my, hokkai met jou besige skedule. Hokkai met hierdie spoed waarteen jy hardloop, dat jy denkbeeldig uit asem uit is in jou borsspan. En hy nooi jou na stil plek toe saam met hom, sodat jy weer jou kragte kan opbou, sodat jy weer kan herstel van dit wat stikkend is. Want baie keer is ons so stikkend, maar ons gaan aan, maar met die stikkendheid in ons lewe, probeer ons maar voortbou, probeer ons maar dinge in balans bring, maar ons kan nie, want ons het God nodig, en hy nooi vir my en vir jou na 'n stil plek toe, om weer asem te skep. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat u kom in ons besige skedules, in ons gejaagdheid van die eise van hierdie lewe, en u nooi ons om weer stil te word saam met u. Leer ons om in pas te kom met u, om in ritme saam met u te hardloop, sodat die gejaagdheid van hierdie lewe ons nie onderkry nie, maar dat ons werklik waar in u harmonie in kan beweeg. En ek dank u daarvoor in Jesus naam.